proclaim the good news that he saves. Publish his glorious deeds among the nations. Tell everyone about the amazing things he does. The gods of other nations are mere idols, but the Lord made the heavens. Honor and majesty surround him. Strength and joy fill his dwelling. O nations of the world, recognize the Lord. Recognize that the Lord is glorious and strong. Give to the Lord the glory he deserves. Bring your offering and come into his presence. Worship the Lord in all his holy splendor. Let all the earth tremble before him. The world stands firm and cannot be shaken. Let the heavens be glad and the earth rejoice. Tell all the nations, the Lord reigns. Let the sea and everything in it shout his praise. Let the fields and their crops burst out with joy. Let the trees of the forest sing for joy before the Lord, for he is coming to
gee een lekker hande klap vir Here. Goeienaand aan IT, en is my great as om by jou te kuier op aan IT online. En ek wil begin deur om 'n vraag vir jou vanaand te vra. En hierdie vraag is, het jy dalk al vir iemand gesê? Yes, jy's lucky. Kyk hoe goed doen jy op school. Kyk hoe goed lyk jy. Kyk hoe goed is jy gebou. Kyk hoe goed doen jy in sport. Jy's 'n lucky fish. En daai mense sal vir jou sê, dit gaan nie oor luck nie, dit gaan oor goeie keuses. Het jy geweet dat jy min of meer 35,000 keuses per dag maak? En daardie keuses bepaal die res van jou lewe. Dis scary om so daaraan te dink. Maar hier's 'n paar voorbeelde van hoe jy dalk keuses maak in jou daaglikse dae. Jy staan by die kafeteria en jy kan nie besluit wat moet jy koop nie. Jy kan nie besluit waarvoor jy lus nie. Jy kan nie besluit as jy in die oggend opstaan en jy het jou toksak of jy het jou sportsak en jy kan nie besluit tussen Adidas of Nike nie. Jy kan nie besluit tussen Fortnite of Instagram nie. Dalk in hierdie tyd kan jy besluit of jy nou een slag deur jou huiswerk moet doen en of jy maar net 'n bietjie Call of Duty moet speel. Of jy dalk 12 uur die middag moet opstaan of 1 uur die middag moet opstaan en dalk weer 3 uur gaan slaap in die middag. Ek wil vanaand vir jou 5 tips gee van hoe jy goeie keuses kan maak. 5 tips wat jou gaan help om goeie keuses te maak. En die eerste tip wat ek vanaand vir jou wil gee is klein keuses maak 'n groot verskil. Jy sien is daai klein dingetjies in die lewe wat 'n massive verskil maak. Dis daai 1-3 in die laaste 5 minute van die wedstryd wat gaan maak of jy gaan wen en wat gaan maak asof jy gaan verloor. Dis daai klein goedjies. En ek wil vanaand vir jou iets gee wat baie belangrik is wat ek geleer het, is hoe jy die klein keuses in jou lewe hanteer is hoe jy die groot keuses in jou lewe gaan hanteer. So nommer 1, klein keuses maak groot verskil. Nommer 2 wat ek vanaand vir jou wil gee, die tweede tip wat ek vanaand vir jou wil gee van hoe jy goeie keuses kan maak, God gee jou vryheid om te kies. En hierdie gaan reguit terug na heel in die begin waar jy in Genesis lees. Die oomblik toe Eva aan haar vrug byt en sy gaan en sy gee vir Adam dit, word vrye wil in plek gesit. En God gee ons die vryheid om elke dag te kies. Hoor wat sê hy? Vandag gee ek vir julle die keuse. Kies tussen lewe en dood. Kies of julle wil hê dat dit voorspoedig met julle moet gaan en of julle wil hê teespoed met al agter julle aantrek. God in die hemel en al die mense op aarde sien wat julle vandag kies. Ag, mag julle tog maar die lewe kies. Dan wag daar 'n wonderlike toekoms vir julle en vir julle kinders en kleinkinders. Deuteronomium 30 vers 19 in die boodskap vertaling. Derde tip wat ek vanaand na jou te wil bring van hoe jy goeie keuses kan maak, deur om nie te kies nie, kies jy eintlik. Jy sien, meestal kom dit van nature wanneer ons moeilike keuses moet maak, voel dit vir ons, deur om nie te kies nie is dit die maklikste uitweg. Maar ek sien hierdie elke dag waar ek met mense werk en waar ek met mense praat en waar ek agterkom dat mense kies eintlik maar teen God ook. Deur om nie te kies nie, deur om vanaand na hierdie te kyk en te sê ag ja, dit whatever, ek weet nie lekker of dit, kies jy eintlik om nie te kies nie. En dis jou derde tip van hoe jy goeie keuses kan maak. Deur om nie te kies nie, kies jy eintlik. Vierde tip vanaand vir jou wil gee. Elke keuse het 'n nagevolg. Ek onthou toe ek in die Afrikaanse klas gesit het en ons moes speltoetse geskryf het en die juffrou het gekom die vorige dag en sy het gesê jy moet asseblief al jou spelling gaan jy moet jou spelling gaan leer, maak asseblief seker dat jy dit ken en ek het die volgende dag teruggekom en ek het 0 gekry vir daai toets. En die juffrou wou by my weet wat het gebeur, hoekom het jy dit gedoen en ek het eers begin verskoning soek en toe kom ek eintlik agter en sy kom eintlik agter dat jy het eintlik nie geleer nie. Jy sien, dis die nagevolg. Verkeerde keuses, slegte keuses, is daar altyd nagevolge. En dit het vir my uitgestaan daardie dag. So, om dit na jou toe te bring, verkeerde vriende gaan veroorsaak dat jy verkeerde keuses maak. Verkeerde vriende gaan veroorsaak dat jy nie goeie keuses maak nie. Deur om nie jou huiswerk te doen nie, is daar nagevolge. Deur jou lewe te leef soos wat jy wil en soos wat jy dit sal leef, daar's nagevolge. Jy sien al hierdie goed wanneer jy 'n kind van die Here is, beïnvloed jou groei. En dit beïnvloed jou groei met die Here. Vyfde tip wat ek vanaand na jou toe wil bring van hoe jy goeie keuses kan maak.
begin doelgerigte keuses maak. Kinders van die Here maak doelgerigte keuses. Laat dink maar aan hierdie storie van iemand wat nie by die huis is nie. En hulle het 'n faksmasjien. As jy nie weet wat 'n faksmasjien is, is 'n baie weird masjien gewees wat jy gesit het. Dit was 'n antwoordmasjien wat alles in dit was eintlik 'n ou e-mail manier van goed stuur deur papier. En hy het uitgeprint, mense het 'n boodskap oorgelos, dit was 'n antwoordmasjien. En hierdie ou was nie by die huis gewees nie en hy het sy antwoordmasjien het hy gerekord en hy het gesê dat ek is baie jammer, ek kan nie nou by jou foon oproep uitkom nie. Ek is besig om sekere veranderinge in my lewe te maak. So, wanneer ek jou nie terugbel nie, is jy dalk die een verandering wat ek in my lewe maak. En dit het vir my uitgestaan. Jy sien, kinders van die Here maak doelgerigte keuses. Kinders van die Here kies doelgerig om goeie keuses te hê. Ek wil vanaand vir jou sê, die Here se doel met jou is om nie good luck te hê nie. Die Here se doel met jou is om goeie keuses te hê. Kom ek bid vir jou. Here, dankie dat ons vandag hier kan saam wees, Here, en dankie vir alles wat U vir ons doen. Dankie dat U vir ons 5 tips vanaand gee van hoe om goeie keuses in ons lewe te maak. Here, en dalk is dit dat iemand vanaand sit en kyk na hierdie en sê, maar ek wil soos op daai antwoordmasjien sê dat ek is besig om sekere veranderinge in my lewe te maak. En dalk is dit om sekere goed doelbewus uit te sny en om ander keuses te maak. Help ons om goeie keuses te maak. Ons bid dit in U naam ontvul. Amen. Baie dankie dat jy deel was van hierdie uitsending. Ons glo dat dit vir jou tot seën was om die bedieninge soos hierdie moontlik te maak. As ook al die ander bedieninge waarmee Agape deurlopend besig is, maak ons staat op finansiële bydraes van mense soos jy. Op die skerm is ons bankbesonderhede as jy EFT, as ook die barcode vir SnapScan, as jou foon daarvoor opgestel is. Baie dankie dat jy met ons partner om die Koninkryk van God in Rustenburg en veel, veel verder uit te bou. Ons waardeer jou ondersteuning. Dankie.